Vandag se les gaan ons nou verder met die optel en aftrek van algebraïese breuke. Nou in jou vorige lesse het jy nou mooi geleer om die kleinste gemeene veelvoud te bepaal, wanneer daar ook in die noemer 'n algebraïese uitdrukking is. Nou in vandag se les gaan ons nou net verder kyk en ons gaan nou kyk na die prosedure hoe om algebraïese breuke te vereenvoudig. En hierdie stappies wat jy nou gaan leer is baie belangrik. So die eerste ding wat ons gaan doen is ons moet gaan kyk na ons noemers en dan moet ons kyk om die noemers te faktoriseer waar nodig. So stappie 1 is faktoriseer waar nodig die noemer. Stappie 2 is dan om die KGV te bepaal. Dit het jy nou in die vorige lesie geoefen. Bepaal die KGV van die noemers. En ons moet dit doen om ons noemers dieselfde te maak, sodat ons met ekwivalente breuke werk. Die derde stappie wat ons gaan doen, is ons skakel elke breuk om na sy ekwivalente breuk. En dan is ons vierde stap om nou al die breuke saam as een breuk met die KGV as noemer te skryf. En ons heel laaste stappie is om ons tellers dan te vereenvoudig. So dis dan ons prosedure wat ons gaan volg met die optel en aftrek van algebraïese breuke. So kom ons gaan kyk nou na 'n paar voorbeelde. Die eerste voorbeeld waar ons nou na sommer gaan kyk is x minus 2 op 2 minus x plus 1 op 6. Goed, so ons eerste stappie sê faktoriseer waar nodig die noemers. Ons sien nou in hierdie geval het ons nie nodig om die noemers te faktoriseer nie. Die tweede stappie sê vir ons moet die KGV van die noemers bepaal. Nou die KGV van die noemers gaan ons sien is 6. Ok, skryf jou KGV neer dat jy dit mooi kan sien. Dan gaan ons terug na ons breukie toe. Met ander woorde, waarmee gaan ons nou 2 vermenigvuldig om met 6 by 6 uit te kom met? Waarmee gaan ons nou 2 vermenigvuldig om met by 6 uit te kom is 3 maal met 2. Wat ek met die onderste een doen, moet ek met die boonste een doen. Goed, so hierdie 3 op 3 het ons gesê is net so goed of ons vermenigvuldig met 1. Nou het ek bo die lyn 3 maal met x minus 2 en onder die lyn het ek maal met 6. Volgende enetjie, my KGV is klaar, 6, so ek hoef aan hom niks te verander nie. Wanneer ek hulle nou as een breuk skryf, om die 2 breuke op een breuk te skryf, dan is my KGV 6. Ek skryf dan my 3x minus 2 minus, en wat baie belangrik is hier, ek sit my hakies, want x plus 1 moet binne in my hakie kom. Want hoekom doen ek dit? Hierdie minus gaan hierdie tekens verander binne in die hakie. So daarom is dit belangrik dat ek daai maar in 'n hakie sit. As jy dit baie geoefen het en jy maak nie agterlosige foute nie, kan jy direk die teken verander, maar as jy geneig is tot agterlosige foute, sit maar jou hakies in. Nou gaan ons 3 maal met x is 3x. 3 maal met minus 2 is minus 6. Ons gaan sê minus die spook 1 wat hier staan, minus maal 'n plus is 'n minus. Minus 1 maal met x is x.
Volgende enetjie het ons die minus 1 maal met 'n plus 1, 'n minus maal 'n plus is 'n minus, 1 maal 1 is 1. Alles op 6. Nou gaan ek gelyksoortige terme bymekaar tel. As ek my gelyksoortige terme bymekaar tel, dan sien ek het 'n 3x minus 'n x, en dit gee vir my 'n 2x. Dan het ek volgende 'n minus 6 minus 1, en dit gee vir my minus 7 op 6. En dit is my finale antwoord. Volgende voorbeeldjie wat ons gaan doen, het ons byvoorbeeld 1 plus x minus 2x minus 1 op 2. As ons kyk na ons prosedure, in die eerste plek faktoriseer die noemers waar nodig. Daar is die noemers wat ons kan faktoriseer nie. Tweede enetjie wat ons moet kyk is, bepaal ons KGV. Ons KGV is in hierdie geval 2. Goed, so jy kan hierdie een nou op 2 maniere benader. Jy kan hierdie as 'n hakie werk en dit dan op 'n gemeene KGV sit. So as jy kyk na hom, kan jy sê hierdie is so goed of hy staan op 1. So wat moet ek met hom doen om by 2 uit te kom? Ek moet hom maal met 2, en wat ek onder die lyn doen, moet ek bo die lyn doen. So ek het 2 maal met 1 plus x op 2, minus 2x minus 1 op 2. Hoe meer jy dit doen, kan jy hierdie stap wat ek nou net gedoen het al uitlaat. 2 maal met 1 plus x minus, en let nou maar weer op, ek gebruik my hakkie, want hier gaan 'n verandering gebeur na die, omdat daai 'n minus is, gaan hier 'n verandering gebeur met daai tekens. Goed, so, ek gaan my reeltjie weer toepas, wat nou vir my sê, ek het 2 maal met 1 is 2, plus 2 maal met x, 'n plus maal 'n plus is 'n plus, 2 maal met x is 2x. Dan het ek nou, hier staan 'n spook 1, minus 1 maal met die 2x is 'n minus 2x. En my volgende enetjie wat ek het is 'n minus maal 'n minus is 'n plus. 1 maal 1 is 1. Alles op 2. As ek nou gaan vereenvoudig, gaan ek sien, ek het nou 'n 2 plus 'n 1 is 3. En verder het ek nou my 2x minus 2x gee vir my 0. So hulle kanselleer uit, met ander woorde, my finale antwoord is 3 op 2. Die ander metode wat ek kon gedoen het, ek het nog steeds my KGV as 2, maar ek kon die 1 en die x afsonderlik hanteer het. So ek kon gesê het, dit is soos ek nou het, 1 plus x minus 2x minus 1 op 2. Kon ek my 1 afsonderlik gehanteer het. So, as ek kyk om hom afsonderlik te hanteer, dan kan ek sien, ek moet, hierdie is so goed soos hy staan op 1, so ek gaan maal met 2 om hom op 2 te kan sit. So 1 se ekwivalent is 2 op 2. Plus, die x staan ook so goed of 1, so ek gaan noemer maal met 2, teller maal met 2, want wat ek bo doen, moet ek onder doen. So ek kry 2x op 2, minus my 2x minus 1 op 2, wat klaar reg is. So as ek alles op 2 gaan skryf, kry ek 2 plus 2x minus 2x minus 1
en ek sit my hakies daarin sodat ek nie agterlosige tekenfoute maak. Ek haal nou weer my hakie uit, so ek sê minus 1 maal met 2x is minus 2x. Ek het minus maal met minus 1 gee vir my plus 1 op 2. As ek my gelyksoortige terme by mekaar tel, kry ek ook die antwoord van 3 op 2. My derde voorbeeldjie het ek 2ab op a kwadraat minus b kwadraat plus a op a plus b plus b op b minus a plus 1. Wat is my prosedure? My prosedure is, in die eerste plek faktoriseer die noemer indien nodig. So ek gaan my noemer faktoriseer. Want ek kan sien hier in die a kwadraat minus b kwadraat, kan ek faktoriseer. Dit is verskil van vierkante of verskil van kwadrate. My reël is my 2 hakies. 1 hakie is 'n plus, 1 hakie is 'n minus. A kwadraat se vierkantswortel is a, b kwadraat se vierkantswortel is b. Plus a op a plus b. Nou sien ek hier by hierdie volgende ene, tel ek nou op, dat hierdie b minus a lyk amper dieselfde as die a minus b. So in hierdie geval gaan ek nou my teken verander reël doen. Onthou, ons het dit in die vorige lesse behandel by ons faktorisering. Teken verander reël, so ek moet die plus gaan ek verander na 'n minus toe. En dan gaan ek my a en b omruil, dan word hy a minus b. Goed, en dan het ek nou nog my plus 1. So my tweede stapie wat ek dan moet doen, is om my KGV te kry van die noemers. As ek nou gaan kyk na my KGV van die noemers, dan gaan ek sien my KGV is a plus b, a minus b. Goed, met ander woorde, my KGV is my noemer. A plus b, a minus b is my KGV, dit gaan my noemer word. Ek gaan dan nou werk met die ekwivalente breuke. En dan gaan ek al die breuke saam as een breuk op die KGV sit. In hierdie stappies, hierdie voorbeeld gaan ek die twee nou sommer in een stappie doen. Goed, hierdie ene, as ek kyk na my eerste term van hierdie ding, kan ek sien, ek het my KGV is klaar reg, dit is a plus b, a minus b. So, ek hoef van hom niks te verander nie, hy bly 2ab. Dan by my volgende enetjie, gaan ek nou kan sien, ek moet hierdie een vermenigvuldig met a minus b, om by a plus b, a minus b uit te kom. Wat ek onder die lyn doen, moet ek bo die lyn doen. Met ander woorde, daai gaan word plus a minus b. Dan het ek my minus. By die volgende enetjie sien ek moet hom
vermenigvuldig met A plus B. Wat ek bo die lyn doen, onder die lyn doen, moet ek bo die lyn doen. Met ander woorde, daai word nou die minus B en ek vermenigvuldig hom met A plus B. Dan het ek my plus en die laaste enetjie kan ek nou sien, moet ek met my hele KGV vermenigvuldig. My plek is nou hier 'n bietjie min. Ek moet hom onder die lyn 1 is so goed of hy staan op 1, moet ek met A plus B, A minus B vermenigvuldig. Wat ek bo die lyn doen, moet ek onder die lyn doen. So as ek hom nou hier gaan skryf, dan word hy plus A plus B, A minus B. Goed, nou het ek sommer daai 3 en 4 in een stappie gedoen, en dan my laaste stappie wat ek dan moet doen, is ek moet die tellers vereenvoudig. Kyk, ons begin van links af, van 'n kant af. 2AB bly dieselfde, plus A maal met A is A kwadraat. A maal met minus B is minus AB. Dan het ek nou die volgende, minus B maal met A, min maal 'n plus is 'n min. B maal A is ook AB. Dan het ek minus B maal met plus B, en dit gee vir my minus B kwadraat. Plus, omdat daai 'n plus is dit nie nodig dat ek nou weer die hakkie neerskryf nie, want die plus gaan niks maak aan die tekens wat volg nie. Goed, so kom ons kyk, ons het nou A maal met A wat vir my gee A kwadraat. Dan het ek A maal met minus B wat vir my gee minus AB. Dan het ek B maal met A wat vir my plus AB gee. Dan het ek B maal met minus B wat vir my gee minus B kwadraat. En my noemer bly A plus B, A minus B. Goed, so as ek nou gelyksoortige terme bymekaar wil gaan tel, dan gaan ek nou kyk om almal wat gelyksoortig is, saam bymekaar te tel. OK, kom ons begin hier van 'n kant af. Ons het 2AB minus AB minus AB, en dan het ons nog 'n minus 'n AB plus 'n AB. Met ander woorde, hulle kanselleer mekaar almal uit, né? Daai minus AB plus AB is 0, 2AB minus AB is AB minus AB is 0. As ek nou kyk na my A kwadrate, kom ons gaan kyk, ek het 'n plus A kwadraat, plus A kwadraat, en dit gee vir my 'n 2A kwadraat. Goed, volgende gaan ek nou kyk na my minus B kwadraat, so dit gee vir my minus 2B kwadraat. Onthou, ons is nou besig met vereenvoudig, so die optel van algebraïese breuke sal die vraag wees vereenvoudig. Nou, wat kan jy nou bo die lyn sien? As jy nou bietjie kyk daar, wat sien jy bo die lyn? Dis reg, jy kan 'n 2 gemeenskaplik uithaal. As jy die 2 gemeenskaplik uithaal, wat sien jy gebeur dan? Daar is reg, jou hakkie is nou A kwadraat minus B kwadraat is verskil van kwadrate. So hy kan weer faktoriseer, 1 hakkie plus, 1 hakkie min, A plus B, A min B,
en hy word nou gedeel deur A plus B, A min B, en wat kan ons nou doen? Soos ons geleer het by die vereenvoudig van algebraïese breuke, kan ons nou sien dat ons kan A plus B kan uitkanselleer en A minus B hele hakkie kan uitkanselleer. So my finale antwoord is 2. Volgende voorbeeldjie het ons 1 plus 1 op 4x² minus x minus 2 op 3x tot die mag 3. Onthou, hierdie 1 is so goed of hy staan op 1. Die eerste ding wat ons moet doen, faktoriseer waar nodig die noemers. Het ek noemers wat kan faktoriseer? Nee, ek het nie. So my volgende stappie is ek kry my KGV van my noemers. En wat gaan die KGV wees van hierdie noemers van my? Ek skryf my KGV neer sodat ek mooi kan sien. My KGV gaan wees 12x tot die mag 3y. Is reg. Goed. So, my KGV word my noemer 12x tot die mag 3y. Ek gaan werk met my ekwivalente breuke. So, wat moet ek doen? By die 1, ek moet hom maal met 12x tot die mag 3y. Wat ek onder die lyn doen, moet ek bo die lyn doen. Goed, so, in die eerste term kry ek 12x tot die mag 3y. By my volgende enetjie, waarmee moet ek hom by my volgende een vermenigvuldig? Is reg, ek moet hom gaan vermenigvuldig met 3x. Wat ek onder die lyn doen, moet ek bo die lyn doen. So ek kry plus 3x. Laaste ene, waarmee moet ek hom vermenigvuldig? My KGV is 12x tot die mag 3y. So ek moet hom vermenigvuldig met 4y. Onthou wat ek bo die lyn doen, onder die lyn doen, moet ek bo die lyn doen. So ek gaan kry minus 4y maal met x minus 2. Nou gaan ek my hakies in my teller uitvermenigvuldig, sodat ek my gelyksoortige terme by mekaar kan tel. 4y minus 4y maal met x gee vir my minus 4xy. Minus 4y maal met minus 2 gee vir my plus 8y. En dit alles is op 12x tot die mag 3y. Nou moet ek gelyksoortige terme by mekaar tel om te vereenvoudig. En ek sien ek het geen gelyksoortige terme nie, so dit was my finale antwoord. Met ander woorde, my stappies wat ek hier gevolg het, is ek het my KGV gekry van die noemers, toe het ek my ekwivalente breuke gekry, en ek het sommer dit in een stap geskryf, ekwivalente breuke, en ek skryf dit as een breuk. En die laaste een vereenvoudig ek altyd. So, ek het nou vereenvoudig, maar daar is geen gelyksoortige terme nie, so my finale antwoord het dieselfde gebly. Kom ons kyk na 'n volgende voorbeeldjie. Julle onthou die vraag gaan ietsie wees soos vereenvoudig. X minus 2 op 3 en x plus 1 op 3.
Nou onthou, ons moet nou net ons gewone vereenvoudig reëls toepas. Onthou, hierdie is nou 'n binoom maal met 'n binoom, of soos hulle sê, 'n twee-term maal met 'n twee-term, so ons moet ons hakies verwyder. So die eerste stapie wat ons hier gaan doen, is ons verwyder die hakies. Nou, hoe verwyder ons die hakies? Onthou, dit beteken daai is eintlik twee terme wat mos met mekaar vermenigvuldig word. So ons gaan sê x maal met x is x kwadraat. Dan gaan ons sê x maal met 'n derde gee vir my plus 'n derde x. Dan het ek min 2/3 maal x. Dit gee vir my min 2/3 x. En verder het ek 'n plus maal 'n min maal 'n plus, wat 'n min is, en 2/3 maal 1/3 is 2/9. Hierdie, wat nou baie belangrik is 'n derde x is dieselfde as 1/3 maal met x op 1, en dit is dieselfde as x op 3. Net so is 2/3 x is dieselfde as 2/3 maal x op 1, so dit is dieselfde as 2x op 3. So ek kan hierdie sommetjie nou skryf as x kwadraat plus x op 3 minus 2x op 3 minus 2/9. Die volgende stapie wat ek nou gaan doen, is om die KGV van die noemers te kry. Wat is die KGV van die noemers? Die KGV is 9. Ek kan met ander woorde almal op 9 skryf. Hier gaan ek vermenigvuldig met 9 op 9, so ek kry 9x kwadraat. Hier vermenigvuldig ek met 3 op 3, so ek kry plus 3x op 9. By die volgende enetjie gaan ek ook met 3 vermenigvuldig, wat ek onder doen, moet ek bo doen, so jy kry minus 6x, 3 maal met 2x is minus 6x, die laaste enetjie is klaar op 9, so hy bly minus 2. As ek hom nou kan vereenvoudig, gaan ek kry 9x kwadraat minus 3x minus 2 op 9. En dit is dan my finale antwoord. Daar's nog 'n manier wat jy hierdie kon gedoen het. Jy kan kyk na jou x minus 2 op 3 in 'n hakie, maal met x plus 1 op 3 in 'n hakie. So, jy kon nou gaan kyk het na hierdie eerste hakie van jou, en dan kan jy sê, ek wil met hom werk. So, as ek kyk na hom, kan ek sien sy KGV is 3. Dan kan ek hom skryf as 3x minus 2 op 3. Maal met, nou hierdie hakie van my, sy KGV is ook 3. So as ek hom skryf as op die 3, dan gaan ek kry 3x plus 1 op 3. As ek hom nou gaan uitvermenigvuldig, onthou ons vermenigvuldig tellers met tellers en noemers met noemers. So ek het 3x minus 2 maal met 3x plus 1 op 3 maal 3 is 9. As ek hom nou verder vereenvoudig, dan gaan ek kry 3x maal met 3x is 9x kwadraat. 3x maal met plus 1 gee vir my
plus 3x. Minus 2 maal met 3 gee vir my minus 6x. En dan het ek volgende minus 2 maal met plus 1 gee vir my minus 2. Dit alles op 9. As ek nou vereenvoudig, dan kry ek 9x², selfde soorte, met ander woorde plus 3x min 6x, gee vir my min 3x, en my min 2 hou ek oor, en ek het presies dieselfde antwoord as in die vorige sommetjie. My laaste voorbeeldjie wat ek met jou gaan doen is 3 op x plus 3 minus 2 op x² plus 3. Wanneer jy met hierdie algebraïese breuke werk, skryf maar so oor 2 lyntjies, dat jy mooi duidelik kan sien. Anders raak dit so klein. En die juffrou of die meneer wat jou werk moet merk, kan dan ook beter sien presies wat jy geskryf het. So in die eerste plek is ons eerste dingetjie wat ons moet doen, faktoriseer waar nodig die noemers. Kan hierdie noemers faktoriseer? Nee, hulle kan nie, want ons het 'n x² plus 3 wat regtig nie verder kan faktoriseer nie. So ons volgende stappie is om ons KGV te bepaal. Wat is ons KGV? Ons KGV gaan wees x plus 3 maal met x² plus 3. Dit is ons KGV. Goed, met ander woorde, ons KGV is ons nuwe noemer, so ons kan hom neerskryf as x plus 3 x² plus 3. Ek gaan nou sommer ook na die ekwivalente breuke toe werk. Goed, so die eerste enetjie moet ons vermenigvuldig met x² plus 3 onder die lyn. Wat ons onder die lyn doen, moet ons bo die lyn doen. Goed, met ander woorde, ek kry bo die lyn 3 maal met x² plus 3 minus 2 maal met, en ons sien hier moet ons maal met die x plus 3, wat ek onder mee maal, moet ek bo mee maal. So ek het 2 maal met x plus 3. Goed, so nou gaan ek vereenvoudig. Om te vereenvoudig gaan ek my hakies verwyder. 3 maal met x² is 3x². 3 maal met 3 gee vir my plus 9. Nou het ek 'n min 2 maal met x gee vir my min 2x. 'n min 2 maal met 'n plus 3, 'n min maal 'n plus is 'n min. 2 maal 3 is 6. Op x plus 3, x² plus 3. Gelyksoortige terme by mekaar getel, ek het 3x² is enig in sy soort, so hy is alleen 3x². Dan het ons, as ons hom nou sommer in dalende magte skryf, kan ek sien het ek my minus 2x wat ook alleen is, en die volgende het ek my plus 9 min 6, plus 9 min 6 is plus 3 op x plus 3 x² plus 3. En dit is dan my finale antwoord. Jy kan nou die huiswerksommetjies oefen wat ek vir jou gee, sodat jy hierdie lesie goed kan inoefen.
Dis baie belangrike werk, so maak seker jy verstaan dit mooi. Geniet die huiswerk.